Goed, so daar is my foon. Ek maak daar die podcast player oop. Ek gebruik Podcast Republic. Daar eerste page is al my subscriptions, die podcast channels waarop ek gesubscribe is. As jy ingaan op 'n podcast, gaan jy sien dan wys dit vir jou al die episodes wat daai podcast beskikbaar het waarna jy kan luister. Hy wys ook vir jou of jy dit gespeel het, hoe groot dit is, waaroor dit gaan. Jy sal sien, ek gaan nou in 'n ander een in. Hierso wys dit sulke oorfoontjies, so dit wys vir jou dis 'n audio podcast. En dis nice, ek gee vir jou so klein blurb wat 'n beskrywingkie is waaroor dit gaan. Ek gaan nou 'n video ene oopmaak. So jy sal sien die icon aan die onderkant is actually anders. Sien jy, dis so klein video ikonkie. So dan wys hy vir jou ook hoe lank dit is en dat dit 'n ander formaat is. Hierso net om gou vir julle te wys, speel ek actually hierdie video net vir so 'n sekonde of twee. Jy kan natuurlik ook jou skerm dan nou skuins draai om dit vol skerm te sien. Goed. Nou wat nice is van 'n podcast player is jy kan vir jou episode voor die tyd download as jy wil en in playlist sit. Sodat as jy ergens 'n lang rit het op 'n pad of jy gaan op 'n trein ry of iets, dan kan jy dit speel. Jy kan ook gaan search en basies gaan rondsoek vir ander kategorieë en goed waaraan jy belangstel om 'n podcast te kry wat jy graag na sal wil luister. OK. Jy kan die app gebruik vir jou foon. As die foon gelok is, ja, hy sal aanhou speel. OK. Volgende gaan ons leer oor wikis, maar voordat ons actually ingaan op die PowerPoint, wil ek hê moet julle gou-gou vir my Google Chrome oopmaak. En ek wil hê julle moet vir my iets gaan search op WikiHow. So gaan nou WikiHow toe. En jy kan een of ander verspotte ding search, net wat jy wil. How to bath a cat, how to peel a banana, how to wash a cap, how to net wat jy lekker kry, paint your toenails. Net wat jy wil. En dan gaan jy in 'n artikel in. Ek wil jou 'n ding wys. As jy in 'n WikiHow artikel is, gaan jy sien aan die bokant is daar actually 'n edit button. Dit is hoe wikis werk. Jy sal sien Wikipedia het dieselfde ding. As jy in 'n Wikipedia artikel ingaan, dan is daar ook 'n edit button. Daar's ook 'n wel dis 'n edit tab. Waar jy actually kan intik in die artikel self. Nou, die rede hoekom ek dit vir julle wil wys en hoekom ek graag wil hê julle moet dit sien, is dit is vir jou 'n baie goeie aanduiding en vir jou halfe bewys hoekom 'n mens nie wikis kan gebruik in legitimate navorsing nie. Want hier sien jy nou vir jou eie oë, jy kan aan die wikis edit. En ja, daar is 'n verification proses waar daar op 'n stadium iemand deur daai inligting gaan gaan, maar dis 'n lang proses. Dit is nie noodwendig dadelik en onmiddellik nie. Nee, ek weet nie. Ek het nou nog nie self gaan edit aan die goed nie, maar dis ek wou jou net gewys het dit is waar mens kan gaan edit. OK, gaan terug vir my na die PowerPoint toe. Ons gaan nou aan op slide 24. So, 'n wiki stel baie mense in staat om saam te werk om die inhoud van 'n webpage te skep of te edit. Wees asseblief versigtig, jy is nogal geneig om in vraestelle iets te sê oor kommentaar, dat jy kommentaar kan lewer op 'n webpage en dis glad nie dieselfde nie. 'n Mens kan kommentaar lewer op honderde verskillende tipes webpages en dit is nie noodwendig 'n wiki nie. OK. 'n Wiki is baie spesifiek waar enige iemand kan edit aan die webpage. OK. So dit neem spesifiek die vorm van 'n webblad aan en gewoonlik is wikis gratis om te gebruik. So die tipe doeleindes waarvoor 'n mens 'n wiki gebruik, is jy skep 'n maatskappy intranet. Dit is onthou julle wat se intranet. Internet is mos publiek.
Intranet is 'n interne privaat netwerk vir 'n maatskappy waar die publiek dan nou nie toegang tot kan kry nie. 'n Gemeenskapswebwerf sal iets wees soos kom ons sê North Riding het 'n gemeenskapswebwerf waar mense in die gemeenskap dan goedjies kan post soos wat gaan aan in die gemeenskap. Hierdie naweek is daar 'n kerkbazaar daar en dan is daar hierdie event of daai event, sulke tipe goed. Kontrolelysies en doenlysies wanneer 'n klomp mense saamwerk aan 'n groot projek, so kom ons sê daar's soos 'n groot konsert of 'n ding wat gaan gebeur, dan kan hulle 'n wiki maak om actually track te hou van wat alles moet gebeur. 'n Naslaan webwerf, dis soos hierdie WikiHow of Wikipedia. En ook opvoedkundige bronne, wat ek nogal sal sê Wikipedia actually ook as dit onder dit val. In terme van die naslaan webwerwe, kry jy ook, by the way, een, ek kan nou nie na onthou wat die naam is nie, maar daar is actually een waar jy jou family tree kan gaan opkyk. Jou familie geskiedenis type ding, waar mense saam daarin edit, want dis nou nogal 'n baie goeie voorbeeld, want jy gaan dalk meer weet wie was ouma of oupa mee getroud, sulke tipe goeders, en op daai manier kan almal in die hele wêreld saam bou aan die familieboom. OK, next. GPS-tegnologie. So, GPS-tegnologie werk met satelliete, nê? En daai satelliete kry vir mens koördinate, jou latitude en jou longitude. Nou, daai GPS-tegnologie is ingebou in jou smartphone, in 'n kamera en allerlei ander toestelle, goed soos 'n kar en 'n smartphone en 'n wie weet wat alles. Ek giggel nogal. Baie mense is vreeslik bang vir microchipping. Almal dink nou nogal met hierdie virus, hulle gaan vir ons microchips ingee wanneer hulle vir ons vaksines gee. Julle gaan Google bietjie. Microchipping is baie interessant. In Swede is dit baie populêr. Mense word gemicrochip. Dis nie fake nie. Dis real. Hulle word gemicrochip en dan kan hulle dit gebruik om te betaal en hulle kar oop te maak en hulle huis oop te maak. Maar dis 'n moerse naald. Dis soos 2-3 mm. Jy gaan nie per ongeluk gemicrochip word sonder dat jy dit weet nie. OK. So sê dit gerus vir die mense wat bekommerd is daaroor. Wys dit vir. Google die video. Google die video oor dit microchipping in Sweden. Google dit bietjie en dan wys hy die video vir. Dit is nie jy gaan nogal weet. Jy gaan nie per ongeluk 'n vaksin kry en dan sommer net gemicrochip word. Hulle het gesê as jy nie die microchip het nie, gaan jy niks kan doen. Dalk ergens in die toekoms, maar dit is nog nie, dis nie nou nie. Dis waarvoor die 5G tegnologie ontwikkel is. Vir microchipping. Waar kom jy daan? Dit is conspiracy theories. Dis nêrens in legitimate nuus. Dis nêrens in legitimate nuus bevestig nie. Glo my, ek lees al hierdie tegnologie webwerwe. Stuur gerus vir my. Stuur dit vir my. Juffrou, ek kan nie vir juffrou een vra. Stuur vir my 'n legitimate webwerf dan sal ek met liefde daarna kyk. Ek wil graag vir juffrou een vra. Ja. Dit weet juffrou baie tegnologie vat op 'n oomblik te trek. Baie data vat om mense te trek. Hoe baie data vat dit om mense te trek? Baie min. Hulle sê, luister gou. Ek het gister 'n ding gelees wat sê Mozilla Firefox het navorsing gedoen wat gesê het selfs jou browser history is uniek genoeg om jou te kan identifiseer. Ja, maar ek praat van elke splitsekond van jou. Te trek soos in jou fisiese location. Nee, ek weet nie. Dit vat vrek baie data as jy kyk na location data. Okay, soos in daai tipe mobile so data. Ja, dan gaan jy iets soos jy moet nou daai chip trek vir jou hele land. Miljoene mense. Ja, dan gaan jy 5G nodig hê, maar dit is nie waarvoor 5G ontwikkel is nie. 5G is baie ontwikkel vir Internet of Things. 5G is ontwikkel sodat daar goed so smart cars kan wees wat met mekaar kan kommunikeer. Het daai iets reg gekry met 4G? Nee. Hulle het 5G nodig om dit op 'n groot skaal te doen. Kyk, kom ons gaan aan. Hierdie is nou nogal 'n interessante ding. Sekere besighede gebruik GPS-tegnologie. Wel, hierdie is nou eers boring, die volgende een is interessant. Om vir gebruikers lojaliteitspunte te gee. Dis nie meer so algemeen nie, maar by stadium was dit baie algemeen wat hulle actually vir jou gesê het, as jy sê net maar 4 keer 'n week incheck by hierdie koffieshop, dan kry jy 'n free koffie.
Jy weet mos, as jy incheck in op jou social media, dan wys dit nou vir ander mense. So op daai manier kry hulle advertensie of althans exposure. So hulle het op 'n stadium dit baie gedoen wat hulle dan vir jou loyaliteitspunte of free stuff gegee het. Nou, hierdie laaste ene is 'n baie interessante ene. Daai advertensies wat hulle kan doen met GPS tegnologie. So hoe dit werk is hulle kan byvoorbeeld, kom ons sê dis 'n restaurant in Rosebank. Opsie 1 is om op social media of sommer op 'n billboard of wat ook al baie te betaal en vir hordes mense te adverteer, maar jy weet nie regtig of hulle in jou omgewing is wanneer hulle werk of wanneer hulle actually by jou kan kom eet of het gerieflik is vir hulle nie. So, opsie 2 wat baie meer gesofistikeerd is, is actually waar hulle met geotracking of geolocation agterkom wie soos in 'n 2 km radius van hulle winkel met social media, kan hulle dan die social media site betaal en sê, stuur hierdie advertensie vir 'n lunch special net 12:00 tot 12:30 net vir die mense wat in 'n 2 km radius om ons winkel is. Daar gaan dit nie werk nie. OK. Maar dis nogal so creepy soos wat dit al klink. Dis nogal amazing want nou is dit baie baie meer targeted. Jy kry met ander woorde nie advertensies vir restaurante of plekke wat jou dan nie gaan interest nie want dis aan die ander kant van die wêreld of dis aan die ander kant van die land waar jy nie heen kan gaan nie. Jy kry net advertensies vir plekke waar dit fisies moontlik is vir jou en naby genoeg is dat dit prakties is om daartoe te gaan. En hulle stuur dit spesifiek soos om en by lunchtyd of om en by aandete tyd. Dis vrek slim, né? Dis amazing hoe hulle hierdie tegnologie gebruik in advertising. Next. Kom ons kom by doeltreffende gebruik van die web. Ek wil dit gou seker maak, ons het klaar julle huiswerk gemaak, né? OK. Doeltreffende gebruik van die web. Hierdie gaan oor hoe om jou webbrowser die most effectively te kan gebruik. Ek moes actually toe ons begin het met Google Classroom, toe moes ek vir die onderwysers eers bietjie opleiding gee hieroor, want baie van hulle gebruik hulle webbrowsers net baie straightforward. Dis beter om actually mooi te weet hoe kan jy favorite stel en hoe gebruik jy al hierdie features. So, eerstens, die program self wat ons nodig het, noem 'n mens 'n webbrowser. So dit is die program of die toepassing wat 'n mens gebruik om deur die web te blaai, die navigasie deur die web en die verskillende inhoud op die web. Voorbeelde daarvan, waar jou foon hierso, waarmee is jy besig? Wat is dit? Nee, pare. Voorbeelde, Firefox, Google Chrome, Microsoft Edge. By the way, daar is die icon van die nuwe Microsoft Edge daar in die middel. Daai nuwe Microsoft Edge is regtig cool. Dit het amazing features, hoor. Ja, dis dis baie vinnig en dit het cool features, dis vir alles jy sukkel om te lees of jy 'n bietjie disleksie of so iets. Het hulle fantastiese goeders waar dit die hele bladsy vir jou kan simplify en dan vat dit al die ander advertensies en die distracting goed weg en dit net die teks op die bladsy en dit kan dit vir jou lees en allerlei fancy goed. Safari op my foon is oop, dan kan jy so dingetjie aansit, dan soos 'n night mode. Dan kan jy nag, dan vander hy presies as jy van vat al die advertensies weg. O, nice. En dan kan jy, dan is dit ook donker die skerm agter met wit teks op. So okay. Ja, die dark mode moet ek sê is nogal iets wat baie populêr geword het in alle apps. Okay. So Safari is natuurlik ook 'n voorbeeld wat vir iOS gemaak is, nê? Of vir alle app Apple operating systems. Chrome is dit die night mode, like a night mode. Is dit? Light mode, het jy ook 'n version van dit. Okay, so Chrome kan dit ook doen. Okay, next. Tuisblad instellings, dis jou homepage. So in alle webbrowsers kan jy vir jouself 'n homepage stel. Dit was in die verlede die eerste bladsy wat jy gesien het wanneer jy die webbrowser oopmaak. Nowadays is dit iets wat jy moet aanskakel. Jy moet kies of jy jou homepage button wil sien of nie. En dit is nie meer die bladsy wat jy eers sien nie. OK. Dit gaan nou as jy dit aanskakel, ek het dit aangeskakel en dan sal dit vir my die opsie gee dat ek kan stel wat is my homepage is Google en dan kan ek maakie saak waar ek is nie klik op daai button en terug gaan soos na Google toe. So actually al wat dit doen is dit ek amper as 'n favorite. OK. As jy gaan next,
Dit is die ding wat een mens nou meer gebruik vandag. Dit is die beginbladsy instellings. Mens noem dit start-up pages. Gebruik dit, mense, as jy nou slim en produktief wil wees, gebruik start-up pages. Start-up pages is waar jy 2 of 3 of 5 of 9 of maak nie saak hoeveel jy wil nie, tabs gaan stel wat automaties klaar oopmaak wanneer jy jou browser oopmaak. So daai is die 3 tabs wat vir my klaar oopmaak wanneer ek my browser oopmaak. So as jy dit wil gaan instel by die huis, maak jy net jou tabs oop wat jy elke dag wil hê moet outomaties oopmaak. Jy gaan in by Google se settings, dis nou in Chrome. En dan gaan sê jy klik jy daaronder, use current pages vir on startup. So dis baie lekker dat dit is die begin bladsye waarmee jou browser dan kan begin. So dis amper soos asof jy meer as een homepage kan stel. Hy maak dan met 'n klomp bladsye oop. Next. Boekmerke of gunstelinge, favorites of bookmarks. Ek dink nie regtig in vandag se tyd kan mens sonder dit werk nie, want daar's altyd 'n klomp sites waartoe jy gereeld gaan. Jy kan dit add na jou bookmarks toe met daai sterretjie. Dis hoe mens iets favorite of bookmark en dan kan jy ook kies of jy die bookmarks waar wil wys. Daai stukkie wat daar wys Twitter en EWN en 702 radio, daai is actually die bookmarks bar. Dit wys nie permanent nie, ek moes dit aangeskakel het, maar dis lekker want dan is dit 'n vinnige manier om te klik daartoe. Asseblief hou op klik. OK. Next. Jou history, jou geskiedenis. Dis mense het baie keer nodig om gou terug te gaan na jou history. Jy het so 'n halfuur terug gegaan 'n bladsy besoek, nou soek jy dit weer. Nou kan jy nie onthou nie of jy die tab klaar toegemaak. By the way, daar's actually a shortcut om gou jou tab wat jy toegemaak het per ongeluk weer oop te maak. Dink is Ctrl Shift T. Dan maak hy die tab wat jy nou net toegemaak het weer oop. Maar as dit iets is wat jy 'n rukkie terug toegemaak het en jy wil dit weer gaan sien, dan kan jy dit maklik weer gaan opsoek in geskiedenis. Dit sal natuurlik nie, dis nou iets wat jy nie ge-favorite het nie. En dit sal ook nie iets wees wat jy sou favorite nie. Dit sal 'n artikel of iets wees wat jy weer wil opsoek, maar jy wil dit nou nie hou vir altyd nie. OK. Onthou, as jy op iemand anders se rekenaar werk, kom ons sê ek gaan sit gaga by Tannie Jackie se rekenaar en ek gaan doen iets by haar. En ek het nodig om my eie accounts in te sign. Dan sal ek dit nie doen op haar gewone profiel nie. Ek sal actually in haar browser gaan na guest mode toe. En as ek in guest mode is, dan save hy geen van my login details nie en hy save niks van my history wat ek doen nie. Ja, dis baie crappy. As jy nie in guest mode gaan nie, weet jy nie wat jy doen nie. Dan moet jy weer gaan uitlaag en jy moet jou account remove en jy moet jou history delete. Hele mission. As jy guest mode gebruik, gebeur alles goed outomaties. Next. Pop-up blokkers, opwip blokkeerders. 'N pop-up is 'n klein web browser tab of 'n venstertjie wat actually oopmaak bo oor die webpage waarmee jy besig is. Meeste van die kere word dit actually gemaak deur advertensieplekke. So jy sal wees op 'n bladsy en die volgende moet kry hierdie pop-up wat sê jy wil jy nou op hierdie casino een of ander ding doen of oeps, jy het nou 'n green card gewen of pas op, hiersoos 'n waarskuwing oor malware, sulke nonsens. OK. Omdat dit gewoonlik allerhande nonsens is, het meeste webbrowsers pop-up blokkers. Almal actually, ek kan nie regtig dink dat daar is wat nie het nie. Dit stel jou in staat om jou pop-ups te blok of te beperk. Net wat ek gou vir jou kan sê, partykeer is dit nodig om dit af te skakel. So ons het byvoorbeeld op die webwerf wat ons gebruik vir ons leerderbestuurstelsel. As ons 'n klaslys wil trek, kom daai klaslys op as 'n pop-up. En dan wil jy actually die klaslys sien, maar omdat dit outomaties geblokkeer word, moet jy dit actually gaan afskakel. Daar's actually 'n dingetjie wat sê pop-up blocked, dan moet jy gaan klik daarop en jy sê allow die pop-up op hierdie spesifieke site. So jy kan dit aanskakel as jy weet dit is iets wat jy actually soek. Dit word gewoonlik geblok omdat dit baie keer phishing scams is of dis aanvalle deur spammers of ouers wil keer dat hulle kinders nie
op pornografische sites is of gambling en sulke tipe goeders doen nie. Want dit is baie keer die type pop-ups wat sal opkom. Okay. Next. Caching. Dit is nou web caching. Ons het ons nou die dag gepraat oor kasberging of cache memory wat op die SVE ingebou is. Dis nou hardeware. Hierdie keer praat ons oor 'n program feature. So, caching of web caching is wanneer 'n webblaaier, dis ons browser, soos Chrome of Firefox of Safari of wat ook al, die web pages, die HTML bladsy en sy prentjies en al die verskillende elemente actually op 'n temporary folder op jou hard drive stoor. Sodat wanneer jy volgende keer daai bladsy besoek, dit vinniger aflaai en nie elke keer al daai inhoud weer hoef af te laai nie. OK. Die gevaar daarvan is as jy weer 'n keer na daai site toe gaan, is daar 'n kans dat jou rekenaar nie gaan optel dat daar dalk veranderinge op die site is nie. En dan weet jy nie dat jy nie die nuutste background of die nuutste inhoud sien nie. So as jy wil 100% seker maak dat jy die nuutste inhoud sien, kan jy die refresh button klik. Nee. Nee, die farming het te doen met die DNS adres. Die farming is jy kry mos die URL wat 'n replacement is vir die DNS adres. Nou die DNS adres word ook gecache op jou rekenaar. So hulle noem dit cache poisoning. Dan vervang hulle actually die DNS adres met die fake DNS adres. OK. Next. Inprop programme, Adobe Flash, QuickTime, Silverlight, daai tipe programme. Dit is vir webblaaie wat gespesialiseerde inhoud bevat. Soos jy kry baie webpages wat soos Flash games en sulke tipe goeders het. Daai plugins is gewoonlik gratis, maar meeste van die tyd is dit nie meer nodig nie, want hulle het gesien daar soveel webpages wat deesdae hierdie inhoud bevat, dat amper alle webbrowsers gaan klaar hierdie plugins hê. Hulle het nie meer nodig om dit te download nie. OK. Next, die tipe goed wat jy wel deesdae sal download, is meer add-ons of extensions. OK. Neem net asseblief kennis. Onthou julle het ons in die task manager gesien dat Google Chrome wys so baie instances dat hy so 27 gewys het langs die kant. Elke add-on gaan wys as 'n ekstra program. Hy wys nie actually as 'n ekstra program nie, maar hy word gelaai as 'n ekstra program. So jy moenie net 'n miljoen add-ons install nie, dit gaan jou stelsel stadiger maak. Add-ons is baie baie lekker. Dit is allerlei useful utilities wat derde partye geskep het. Gewoonlik is dit gratis. En dit maak die funksionaliteit van jou webbrowser meer. Jy kan soos temas install en jy kan allerlei cool goedjies install. Kom ons kyk na van die voorbeelde. Next julle. OK. Nog nie jy nie. Jy's op die regte plek. OK. So, 'n mens kan jou Google Translate install as 'n add-on, dan hoef jy nie te gaan na 'n aparte bladsy toe nie. Jy kan 'n ad blocker install, dis seker een van die beste goed. Dan blok hy advertensies soos om YouTube se advertensies aan die begin te blok, of as jy Google search results het, dan blok hy die advertensies daar aan die bokant of op alle social media. Dis fantasties. Referencing add-ons, soos as jy navorsing doen, en video grabbers, soos as jy YouTube videos of iets wil download. As ons kyk na daai screenshots daarna, daarso wys dit vir jou Google Translate. Jy highlight net die video die woord en dan daaronder wys dit vir jou die translation. Daai volgende enetjie is Adblock. Daai is amazing. Dis 'n fantastiese add-on daai. Kan dit regtig aanbeveel. Dan is daar 'n citation generator wat as jy nou nie weet hoe die Word ene werk nie, vir mense wat nie weet hoe daai goed werk nie, kan jy actually citations generate uit Chrome uit. Nogal cool, né? En dan is daar 'n one-click YouTube video downloader. Right. O, en LastPass free password manager. Fantasties, fantasties. Password managers.
as jy dit nog nie het nie, doen dit mense, seriously. Okay. Ek het 'n video gekyk oor die dark web. Hulle wys uit die weet nie, daar's iets soos 10 miljoen internet, ag Instagram user accounts en passwords beskikbaar om te koop. Ja, dan koop hulle jou account dan kan hulle jou account oorvat en goeders. Mense se passwords is so unsecure want hulle passwords is so maklik en dan gebruik hulle nog dieselfde password op 20 verskillende sites. Dis hoekom jy 'n password manager moet gebruik. Ek het die beste password manager of die beste password. Wat jy op alles gebruik. En as dit een keer en as dit een keer gekrak word, ja 1234 1234, as dit een keer gekrak word, dan het hulle dit alles. En dis nie dat dit gekrak word soos hulle het probeer krak nie. Dit beteken Instagram was gehack, for example, en hulle het die databasis afgelaai. Dan het hulle dit mos nou. Dan het hulle jou e-mailadres en jou password en dan probeer hulle dit op allerlei ander sites. Okay, laastens. Nuwe tegnologieë en neigings. Wat is aan die gang en wat gebeur in die wêreld? Mobile connectivity. Dis ons sien al hoe meer dat daar klein toestelle is wat ons wil hê dat die toestelle lekker klein is, plat dat dit maklik in jou sakke kan pas en die batterye moet lank hou, nê. Nee. Dis nogal een van die grootste selling points van nuwe selfone is hoe lank die batterylewe is. Sê weer? Hulle lieg. Apple wat sê die batterye is so lank is. En dan doen dit nie, nê? Nee? Ja. Ja, hulle die batterye gee nogal vinnig die gees. Hulle sê hulle ontwerp batterye net om tot net like 2 jaar te kan hou. Ja, hulle dit is die fone word regtig gedesigne om te breek. Dat jy nie wist aan en aan en aan. My, ja. My broer het 'n iPhone al vir ek dink 5 jaar en hy soos kan hom tred nou niks doen. Ja, nee. Hy speel 'n random liedjie daar. Die ou fone wat heel aan die begin gemaak is. Ek swer daar goed hy vir ewig. Ja, hulle. Daai ja, dis maar so met alles. My pa se Nokia 510 in. Ja, nee, verseker. Oké, okay, mens wil ook hê die konnektiwiteit moet nie beperk wees tot plek en tyd nie. So, jy wil nie net konnektiwiteit hê as jy by die huis sit nie, nê? Jy wil konnektiwiteit hê enige plek waar jy gaan. Smartphones het vreeslik baie apps. Dis nogal iets wat groot development is. As jy nou regtig wil, as jy wil leer coding doen, sal ek sê fokus op app development. Mense wil nie meer op 'n browser ingaan vir alles nie. Jy wil pretty much vir alles 'n app hê. Nee, jy wil nie gaan na 'n webpage toe nie. Jy wil sommer net gou 'n app gebruik vir XYZ alles. So, app development is verskriklik groot ook. Always on. Mense wil hê die internet moet altyd aan wees en beskikbaar. Jy wil kan as jy instap in 'n plek hê die internet moet outomaties konnekteer as daar wifi is en as jy uitstap wil jy hê jou mobile data moet outomaties daartoe switch en dit moet vinnig gebeur sonder interruptions. Net gou 'n waarskuwing, maak seker asseblief op jou foon dat daai smart network switch nie aan is nie. Want as smart network switch aan is en die wifi se sein drop 'n bietjie dan switch hy na jou mobile data toe. Jy gebruik baie maklik baie data as jy dit aan het. Okay. Meer bandwydte teen 'n laer prys. Dis worldwide die trend. In Suid-Afrika is ons maar nog 'n bietjie agter met dit dat ons maar nog baie duur betaal vir ons data, maar gelukkig vorder ons al met dit. We're not quite there yet, but we're getting there. Digitalisering van media, boeke en tydskrifte en koerante en musiek en ons flieks en al ons software kry ons deesdae in aflaaibare formaat. Wanneer het julle actually laas 'n movie gaan kyk in die cinema? Voor die lockdown, ja. Dit is. Maar ek meen, ek gaan kyk nie, ek gaan kyk net blockbusters in die cinema. Ek gaan kyk nie, selfs pre-COVID, ek gaan kyk nie al my movies in die cinema nie. Ek gaan kyk net die goed wat regtig soek 'n big effect het. Want dis duur en dis moeite en ja, mens... Dit het baie duur geword, ja. Die aarde.
Ok, die ander lekker ding van hierdie goed wat so aflaaibaar is, die boeken en die courante en goeders wat jy alles kan download op jou devices, is die feit dat die accessibility features vir mense wat swak sien, is amazing. Dis baie lekker vir my pa wat nie kan, hy kan glad nie meer boeken en courante lees, want sy oë is te swak. Ek het altijd vir my gekyk en ek het rarig vir allemaal gekyk, maar ok. Verspreide netwerking en stoor, hierdie is nou een interessante ding, en dis iets wat baie, baie, baie groot word. Nou, rekenaar hardeware is duur, en dis baie duur. Storage space en processing power is baie duur. So, alles beweeg na die cloud toe, nee. Mens kry een ding wat hulle noem het verspreide verwerking, dit is distributed computing. Dit is pretty much, dit is amper een synoniem, nie amper nie, dit is een synoniem vir grid computing. Dit is wanneer, dit is net baie meer in die cloud in plaas van in een lokaal. Grid computing is meer geneig om half in een area te wees. So, laat ek net gaan my sin klaar maak, want ons is klaar met die hoofstuk. Verspreide verwerking is wanneer jy die processing power wat nodig is vir 'n spesifieke taak oor hordes rekenaars versprei, of byvoorbeeld oor verskillende servers versprei. So, baie netwerke, jylle kan my afskakel so lank, baie netwerke of baie social networks sal actually van hierdie processing power en cloud storage koop by plekke soos Amazon Web Servers. Hulle sal nie meer hulle eie servers kry nie, hulle sal het alles net kry by een van die server providers. Distributed computing in general is just going to allow us to break up our initially massive task project into hundreds or thousands of little pieces, smaller computations called jobs. These jobs can then be channeled through Tequila into our own cloud environment or into our own in-house environment if we've got one. The jobs are then distributed across hundreds or thousands of CPUs, allowing for the CPU time it would normally take on one machine to actually be distributed across multiple machines. These results are then sent back to us through Tequila. This means that at the end of the day, the calculation can be performed orders of magnitudes faster than on just a single machine.